So waarheen is ons op pad? Ek wil vir jou vaste rigting gee. Ons het 'n paar keer al verwys na die bus wat buitekant staan en as jy wil weet wie gaan saam, sê net waarheen gaan die bus. In Amos 3 vers 3 sê, hoe kan twee mense saamloop as hulle nie die pad ooreengekom het nie? En ek wil vir jou vertel wat's my droom. Ek wil vir jou vertel wat is die droom van 21 Tree. Ons visie met 21 Tree is om die gemeente van Christus te mobiliseer om hierdie generasie vir Jesus te wen. Ons missie is om disippels te maak wat disippels maak, wat disippels maak, wat disippels maak, wat disippels maak, wat disippels maak. Ons doelwitte, en hierdie wil ons graag bereik, is om elke gelowige wat op ons pad kom ingeskryf te kry op 21 Tree. Natuurlik, 21 Tree is nie die enigste disippelskapprogram daar buite nie. Daar's baie, maar dis een wat ons op is en ons gaan elke ou uitdaag om in te skryf op 21 Tree. Doelwit nommer 2 is ons wil elke gelowige help om in te skakel by 'n woordvaste gemeente. Ons derde doelwit is ons wil elke gelowige help om 'n werklike en 'n betekenisvolle geestelike groei te beleef in hulle lewens. Doelwit 4 is om elke gelowige te help om sy plek te bereik en sy bediening uit te leef in die koninkryk van die Here. En die vyfde doelwit is ons wil elke gelowige toerus en mobiliseer en uitstuur om saam met die massas kinders van die Here wat dit reeds doen, aktief disippels te maak. So hoe lyk die prentjie van die toekoms? Ek vertrou die Here dat voor die einde van 2023 ons 1000 inskrywings gaan hê op 21 Tree. Miskien kyk jy hierdie video baie later. Ek droom en ek hoop en ek vertrou die Here dat ons oor 'n 10 jaar tydperk 10.000 inskrywings sal hê op die platform. So is tyd vir toewyding. Hosea 4 vers 6 sê, my volk gaan onder omdat hulle nie aan my toegewy is nie. We become whatever we are committed to. Dietrich Bonhoeffer het gesê, salvation is free, but discipleship will cost your life. Aan die einde van hierdie studie, aan die einde van hierdie reeks in die 5de hoofstuk, gaan ek jou uitdaag. Ek gaan vir jou 5 basiese lewenstoewydings gee wat ek wil hê jy moet maak en ons moet dit saam doen. Maar daar moet 'n plek kom wat ons 'n pen in die grond kap. Ons moet 'n altaar bou en sê, hier's waar ek my res van my lewe gaan toewy. So toewyding 1 waarna ek jou gaan uitdaag aan die einde is om jou verhouding met die Here Jesus altyd jou eerste prioriteit te hou in jou lewe. Die tweede toewyding waarvoor ek jou gaan uitdaag is om so te leef dat ander mense Jesus in jou kan sien en dat hulle uitgedaag sal word om Jesus te volg. Toewyding nommer 3 is om die res van jou lewe toe te wy aan die maak van disippels. Toewyding nommer 4 is om deurgaans te belê in jou geestelike groei en om jouself toe te rus om 'n beter mentor te word. En dan toewyding nommer 5 is om aktief deel te wees en ingeskakel te wees in die liggaam van Christus. Dit was hoofstuk 1. Ek sien uit om die volgende paar hoofstukke ook saam met jou te doen. Mag die Here vir jou werklik seën terwyl jy op hierdie geloofsgroeipad is.